Ons is besig in 'n reeks deur die boek 1 Thessalonisense. Ek het vanoggend vir die mense gevra, niemand van hulle het die antwoord gekry, behalwe een persoon. Wat is ons kerk se slogan? Wat se vers uit die Bybel is ons kerk se slogan? Daar's een persoon dink ek wat gesê het. Jy sien hom elke week as jy hier na die kerk toe ry, want hy staan op die bord geskryf daar. En ek dink hy staan bo aan jou bulletin ook geskryf. Wat is ons kerk se Wat sê die vers? Waarheid en liefde. Dis ons kerk se visie, missie, slogan, wat ook al jy wil noem. Ons is geplant in Stilbaai om waarheid en liefde te bring. Nou, as jy net waarheid bring, dan is jy liefdeloos en jy is judgmental en jy is geen nut vir die mense om jou nie. As jy net liefde bring en jy vergeet die waarheid, dan word jy liberaal, jy word wêrelds en jy het niks om te bied. Jy het geen krag van die Here om vir mense te bied as jy die Here se woord uitlos. Nou ons doel as 'n kerk is om die twee saam te bring. Waarheid en liefde. Dis hoekom ons deur boeke wil preek. Ons wil nie waarheid mis nie. Ons wil nie deur die bladsy boek blaai en kyk waarvan hou ek en om dit te preek nie, maar om elke woord van die Here te preek. Elke woord van die Here is belangrik. Nou dis hoekom ons nou al vir 19 boodskappe deur Thessalonisense stap. Verlede week het ons gekyk na Bybelse leierskap. God se plan is dat elkeen moet iemand hê wat hulle lei en iemand mense weer wat jy lei. En dit is God se plan. En hoe? Ons het gister laas keer gekyk na die hoe. Wat se woorde gebruik mens om 'n leier te wees? Ons het gesê wat is daai drie woorde? Die eerste woord was vermaaning. So dis die moeilike een. Hy begin sommer dadelik daar waar die Here sê daar's mense wat in jou lewe moet inkom en sê, dit werk nie so nie. Nou as daai idee jou pla, dan dink ek nie die Gees werk in jou. As die idee vir jou bietjie moeilik is, maar jy stem daarmee saam, dan is die Gees besig om hard met jou te werk. Maar elke persoon moet daai persone in jou lewe hê wat vir jou kan sê, jy's nie op die regte pad nie. Kom aan, kom ons gesels daaroor. Daai harde woorde wat jou op die regte pad bring. Dis die eerste, vermaaning. Die tweede tipe woorde wat ons praat, bemoedig. Dis om iemand te kry wat platgeslaan is hierdie wêreld. Dit help nie om met hom te raas nie. Dis om langsom te gaan sit. En woorde van bemoediging is die sagte woorde om iemand in die regte rigting te kry. En dan die derde een was die woorde van aanspoor. So om te sê moenie opgee nie. Dis om aan te hou praat, aan te hou woorde te gebruik tot jy uitkom. Nou vandag wil ons kyk oor wat die doel is van leierskap. Maar ons het nou verlede week baie gepraat oor verskillende leierskapsposisies wat mens beklee. Maar ons het een nie genoem nie. Nou julle kan hierin vir my antwoord. Wat is jou heel belangrikste leiersposisie op aarde? Wie is die belangrikste persoon op aarde wat jy moet lei? Jouself. Nou ek sê nie dit sluit ander leiers uit. Maar jy moet vir jouself kan lei. Jy moet vir jouself harde woorde kan sê. Jy moet vir jouself bemoedigende woorde kan sê. Ek meen gaan lees Psalms. Dis wat Dawid heeldag gedoen het. Hy het hard met sy eie siel baie keer gepraat en sê, "Why are you so downcast? Hoekom is jy so teneergedruk?" En hy praat met homself en hy sê sulke dinge. Okay, so dit is hier, so om jouself 'n leier te wees. Maar vandag gaan ons praat in hierdie geestelike leiersposisie wat ons het. En dis nie net vir dominees nie, dis 'n belaglike idee om te dink dis net pastore en dominees. Ons almal is geroep as geestelike leiers vir die wat agter ons loop. En om te luister na die wat voor ons loop. Nou vandag se vraag is wat is ons eindbestemming? Wat is die doel van ons leierskap? Waar wil ons mense uitkry met hierdie woorde van vermaaning en bemoediging en aansporing? En dis hoekom die tema vandag is die mikpunt is 'n godswaardige lewe. En so jy kan jou Bybel oopmaak by 1 Thessalonisense. Ons gaan lees hoofstuk 2 vers 11 tot 12 van 1 Thessalonisense. Kom ons bid net eers saam voor ons lees. Hemelse Vader, dankie dat ons na u woord kan kom, want die woord is kragtig. Dis nie net idees nie, dis nie net konsepte nie, dit is u stem, dis u waarheid, dis u wil. En so Here, help ons vanaand om nie net te hoor nie, maar om dit te wil doen, om dit te wil uitleef, om hard met onsself dalk vanaand te praat of sag met onsself te praat. Om te sê, maar die Here is naby en die Here het 'n doel vir my. Ons bid dit alles in die wonderlike naam. Amen.
Ons lees daar in 1 Thessalonisense 2 vers 11 tot 12 wat sê, net so weet julle ook, hoe ons vir elkeen van julle soos 'n vader vir sy eie kinders was, terwyl ons julle vermaan en bemoedig en aanspoor om 'n lewe te lei wat die God waardig is, wat julle tot sy koninkryk en heerlikheid geroep het. Nou dis daai tweede deel veral waarna ons vanaand wil kyk, om 'n lewe te lei wat die God waardig is, wat julle tot sy koninkryk en heerlikheid geroep het. Nou wat beteken dit? Wat beteken dit daar? 'n God is in heerlikheid en in sy koninkryk en hy roep my. Wat beteken dit om waardig daarna te lewe? Nou stel jouself voor, ons gaan nou 'n bietjie in 'n storie ingaan hierso. Jy stel jouself voor, jy's 'n jong seun of 'n meisie en jy woon op 'n straat. Weens ander mense se slegte keuses, weens jou eie slegte keuses, het nou net gebeur dat jy is nou maar net hierso in die modder. Dit gaan nie goed nie. Jy steel om aan die lewe te bly. Jy doen net wat jy moet om aan die lewe te bly. Dit is nie goeie dinge nie. En eendag kom daar hierdie besondere sakeman aan. En hy stop daar langs sy pad met sy lang slap kar. En hy klim daar uit met sy beste Armani suit. En jy sit daar in die modder en jy dink, "Wow. Dis nou iemand. Wow." En hierdie ou kom met sy Armani suit en hy kom sit hier langs jou in die modder met sy voete in die modder. En hy sê vir jou, en hy begin met jou gesels en hy nooi jou. En hy sê, "Ek sien jy bly op die straat. Wil jy nie my kind word nie? Ek kan jou na my huis toe vat en dan kom woon jy by my en jy word my kind." Nou die eerste ding wat jy in daai situasie moet doen is jy moet sê, "Hierdie goeie het ek al in koerante oor gelees. Dit klink bietjie gevaarlik." So jy sê vir die ou, "Wag, gee net 'n bietjie kans. Ek wil net bietjie gaan navorsing doen oor jou en hierdie dinge. Dit klink bietjie dodgy wat jy hier voorstel." En jy begin rondvra en rondpraat en jy kom skielik agter, maar hierdie ou is the real deal. Jy ontmoet soveel mense wat sê, "Jy weet, dit was ek. Ek was daar in die modder en hierdie ou het my in sy huis ingevat." En jy begin besef, maar hierdie is nie 'n kroegspel nie. Hierdie is die waarheid. En jy kan nie wag vir ou weer terug nie. 'n Week later stop hy ou weer daarso. En hy kom en hy sê, "Kom word my kind." En jy kan nie wag nie. Jy spring met jou modder en al in sy kar in en jy ry na sy huis toe. En hy vat jou na sy huis toe en hy wys jou die luukse badkamer waar jy jouself kan was. Hy gee vir jou nuwe klere, hy versorg jou wonde, hy gee vir jou 'n nuwe kamer en hy gee vir jou 'n feesmaal. En dan naai hy kom sit hy met jou en hy sê, "Hier is wat ek van jou wil hê. Ek wil hê jy moet deel van ons familie word. Ons is baie hier. Ek wil hê jy moet deel word van hierdie familie wat mekaar ondersteun, wat omgee vir mekaar, wat lief is vir mekaar, maar ek gaan vir jou werk gee. Ons gaan jou op daai punt kry waar jy ook kan uitgaan in die strate en mense gaan optel uit die slote en hulle na ons huis te bring en presies vir hulle doen wat ek vir jou gedoen het. Kan jy jou indink as dit met jou gebeur? Hier sit jy in jou nuwe kamer en jy dink, hoe op aarde het dit gebeur? Ek het niks gedoen om dit te verdien nie. Maar kyk, hier is ek nou. Kyk hierdie nuut. Kyk hoe skoon. Nou kan jy dink dat al daai dinge met jou gebeur en die volgende dag staan jy op en jy trek weer jou ou klere aan en jy gaan terug en jy sit weer in die modder en jy steel weer 'n appel van 'n kaart af en jy gaan sit weer in die modder. Kan jy jou indink? Nou wat sal my sê van so iemand? Jy's stupid. Jy raak. Jy sien die kans gee. Iemand het jou uitgevat. Iemand het vir jou 'n lewe gegee en jy kies om nog steeds te lewe soos jy altyd geleef het. Wanneer daar nou soveel beter vir jou is. En weet jy, dis presies waaroor hierdie vers praat. Ons sit in die modder. Ons is in die modder gebore. Ons sit in daai sloot met geen hoop. En God kom in sy koninkryk en sy heerlikheid en hy roep jou deel te word. Hy roep jou om deel van sy familie, om uit hierdie modder uit te stap, om skoon gewas te word, om nuut gemaak te word, om 'n doel en 'n rigting in die lewe te kry en in hierdie woonhuis te gaan bly en dan die volgende dag dan wil jy teruggaan en weer gaan lewe soos voor die tyd. Dieselfde sondes aghardloop, dieselfde nonsens aanvang, weer sukkel. Hoekom sal jy wil? Jy sal ons wil 'n lewe lewe wat waardig is. En as jy besef het, daar is 'n God wat jou geroep het. Nou
Een, hoe kan ons nou hierdie waardig? Een manier om daarna te kyk. Hoe lyk dit as jy waardig leef? Hoe lyk dit om waardig te lewe teenoor 'n God wat jou geroep het? Nou ons het 'n paar weke terug daarna gekyk. Toe Paulus vir hulle gesê hoe ons gelewe het. Hy het gesê ons het heilige lewe. Met ander woorde, ons is een kant gesit vir God. So die prentjie hier soos jy's nie meer deel van die modder nie. Jy's nou een kant gesit in die familie van God om regverdig te wees. Dit is jou interaksies met ander mense. Jy sit nie net heeldag in jou nuwe paleis en jy het geen kontak met ander mense nie. Jy gaan uit en jy wys goedheid en liefde vir ander mense en ook dan om onberispelik te wees. Om as ek droog maak, reg te maak. Probeer om nie droog te maak nie, maar as ek droog maak, reg te maak. Maar die ander manier om daarna te kyk is om na kyk wat is God se grootste gebod en sy grootste roeping vir ons. Nou wat is God se grootste gebod vir ons? Om lief te hê, om God lief te hê, om mense lief te hê. Wat is sy grootste gebod vir ons? Wat is sy grootste doel? Wat is sy grootste ding waarvoor ons gemaak is? Om disippels te maak. Dit is hoekom ons hier so is. So, nou vir 'n moeilike vraag. As dit waar is dat God hierdie wonderlike lewe vir ons bied, wat regtig beter is as enigiets wat ons op hierdie aarde het. Hoekom is dit nog steeds nodig vir mense om ons te vermaan en te bemoedig en aan te spoor om daai lewe te leef? Hoekom gebeur dit nie net van self? Hoekom klik ons nie net dat hierdie is beter en ons bly daar met geen begeerte om ooit terug te gaan na die vorige lewe nie? Nou hierdie vraag kan julle vir my antwoord. Hoekom gebeur dit nie van self? Ons is mense. Ons lewe in 'n gebroke wêreld. Maar ek weet in ons selfe storie het daai kind ook nog steeds 'n gebroke wêreld om hom gehad. Maar hy het geweet hy hoef nie meer deel daarvan te wees nie. Hy het 'n nuwe huis. Ons glo dit nie regtig nie. Daar's twee goed wat nou aangeraak. Die eerste kant is ons het 'n vleeslike kant af. Elke kind van die Here het hierdie oorlog in. As jy Romeine gaan lees, dan praat Paulus oor hierdie wonderlike redding, hoe God jou verander, hoe jy 'n kind word, hoe hy nuut gemaak word. En dan in hoofstuk 7 begin hy praat oor hierdie oorlog in hom. Dat al het ek daardeur gegaan, al is ek vrygemaak, al is ek nou 'n kind van God, is daar nog steeds 'n kant van my wat daai kant toe wil trek, as ek hierdie kant toe wil trek. My gees wil hierdie kant gaan, maar my vlees sê, daai vers wat sê ek doen nie wat ek wil doen altyd. So daar's die vleeslike kant. Die ander kant is daar is 'n verskil tussen wat met ons gebeur en die storie wat ek nou net vertel het. Die storie wat ek nou net vertel het, is daai kind gevat en hy die volheid van die koningshuis beleef. Ons nog nie. Ons kyk nog met oë van hoop na daai koningshuis wat wag. Ons het nog gesien. Niemand het nou al in die hemel ingestap en jou finale destination gesien en sien hoe wonderlik is dit om heilig te wees nie. Ons almal is nog hierso langs die modder met die hoop dat Jesus ons eendag gaan kom oplaai om na die ewigheid toe te vat. En so, dit maak dit 'n klein bietjie moeiliker en dis waar geloof en hoop inkom. Om te sê, maar as God al hierdie alreeds vir my gedoen het, as hy my alreeds nuut gemaak het, as hy my alreeds vry gemaak het, dan kan ek mos glo as hy sê, daai huis wag, daai perfektheid wag. So dis hoekom ons bietjie sukkel en dis hoekom ons vermaaning partykeer nodig het. As ons weer terug in die modder gaan sit, dat iemand vir ons moet kom sê, wat doen jy hier? Wat doen jy hier? Jy's 'n kind van God. Wat doen jy met hierdie nonsens? En baie keer as die duiwel kom en hy gee jou 'n vet klap, want die duiwel hou nie daarvan as ons deel van God word nie. Dan jy ook 'n bietjie bemoediging nodig, iemand wat sê, "Ag, my byt net vas. Ek weet dis sleg vir jou. Ons is in 'n gebroke wêreld. Dit is stikke, dit is moeilik. Maar hou aan. Die eindpunt is moeite werd." Nou met ten slotte laat ek jou vandag vra, hierdie vraag moet jy maar vir jouself antwoord. Sal jy jou lewe beskryf as 'n godswaardige lewe? As jy nou jouself moet kyk hoe ek maandag en dinsdag en woensdag en donderdag en vrydag myself gedra en dan saterdag en dan sonderdag. As iemand moet kyk, gaan hulle iemand sien wat nog in die modder sit? Of sien hulle iemand wat nuut gemaak is? Iemand wat deel is van God se koninkryk? Die vraag is nie of jy al perfek is nie. Want niemand is nie. Die vraag is, beweeg ek nader aan hierdie lewe of beweeg ek weg van daai lewe? Beweeg ek na die wêreld toe al hoe meer en meer en meer en hulle trek my in
of word ek al hoe meer verander om aan die beeld van Christus gelyk te word? Dit is die groot vraag. En so jy moet vir jouself kan sê, watter dele van my lewe kort ek vermaan? Watter dele het ek regtig nodig dat iemand dalk vir my moet kom sê, kan nie so wees nie. Watter dele van my het ek bemoediging nodig, waar iemand vir my kan kom sagte woorde sê. Nou ek het nie beplan om hierdie te doen nie, maar gister het ek met 'n vriend gaan kuier, wat op 'n party van julle se vriend is, het ek vir Anthony Noble gaan kuier daar in George, en hy het weer gestaan daar in verf daar, buite 'n winkel in George. Ken almal Anthony Noble? Ons gaan hom verseker binnekort hier kry, en hy het gesê, as lus om weer te kom. Hy bedien deur skilder. Nou, ek het geweet ek moet met hom gaan praat, want ek het geweet die Here wil vir my iets sê deur hom, en dit het toe by my gekom. En dit pas in my idee van bemoediging, dat baie van julle is dalk op 'n plek op die oomblik in jou lewe waar dit net moeilik is. Jy verstaan nie. Jy verstaan nie hoekom hierdie dinge gebeur nie. Jy verstaan nie hoekom dit hierso is nie. Jy kan nie eintlik lig sien aan die einde van die tunnel nie. Jy kyk om jou en dit lyk net te mekaar. Nou Anthony Noble het vir my 'n prentjie geverf. En ek gaan vir jou prentjie daarvan wys. Oeps, wat binne. Daai. Kyk. Hoe lyk dit vir jou? Lyk dit mooi? Ek het vanoggend gesê dit lyk gewoonlik as my kinders klaag hier, dan lyk dit so om hulle bord. Hierso is net klomp spatsels en dis mooi kleure, ek gaan nie daarmee stry, dis mooi kleure, maar dis net spatsels. Want dit is 'n klein deeltjie. En na Anthony dit geverf het en dit neergesit het, en toe hy 'n bietjie wegstaan, toe sê hy, wow, dis eintlik nog mooier as wat ek gedink het dit is. Want as jy terugstaan, het dit in 9 minute geverf, dit moet ek dan net bysê. Dan sien jy, daar is doel daar achter. Nou daai deel waar ek ingezoom het, is daar iewers met 'n stukkie daar so. En nou kom jy skielik agter, maar daai geel spatsels is pragtige blomme. En wat ek hiermee vir julle wil los, is die idee dat, laat toe dat die Heilige Gees jou vandag bemoedig. As jy in daai zoomed in stukkie is wat jy nie verstaan, en jy kan nie sien wat die Here besig is om te doen nie, dan nooi ek jou om die Heilige Gees te vra om jou net weer 'n bietjie te laat terugstaan en na die groter prentjie van jou lewe te kyk. Die groter prentjie waar God jou kom roep het uit die modder uit. 'N God wat lief was genoeg vir jou om aan die kruis die ergste helse pyn te kan ervaar waarna jy kan dink, en ek bedoel letterlik daai helse pyn wat niemand anders kan dink. Dink jy regtig daai God gaan jou los in 'n klein stukkie gemors om daar te bly? Hy is die God van die groot prentjie. Groot prentjie vir jou lewe. En ons sien dit nie altyd. Ons kan dit nie altyd verstaan nie. Ek dink baie keer as die Here vir jou alles moet sê wat voor lê, dan gaan jy weghard. En so hy sê nie vir jou alles nie. Hy sê vir jou genoeg. Genoeg vir die volgende tree, genoeg bemoediging vir die volgende tree, genoeg vermaaning vir die volgende tree, net om in hy rigting te bly om saam met die Heilige Gees aan te stap. So ek wil jou vanaand uitnooi om tyd met die Here te gaan spandeer en 'n bietjie te praat oor jou eie lewe. Here, is ek regtig nog op daai pad waar ek Godswaardige lewe lei? Is U nog regtig die belangrikste ding in my lewe? Ek gaan praat met die Here hierdie week. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, dankie dat U 'n God is wat ons nie alleen los nie. Net soos vir die kerk daar in Thessalonika het U hulle uit hulle wêreldsheid, hulle ongoddelike heidense lewe, het hulle uitgeruk daaruit en hulle op 'n pad gesit van goeie dinge, 'n pad van woord en krag en Heilige Gees, en dat hulle ook dan die vermoë het om Godswaardige lewe te lei. Here, ek wil kom bid vir ons kerk. Ek wil kom bid nie vir onsself nie, maar dat U ons deur U lewens maak in ons wat Godswaardig is, sodat ons U kan verheerlik, sodat ons ook 'n lewe wat aanloklik lyk vir ander wat nog in die modder sit. Ons Here, dankie. Dankie dat ons vandag met ons geestesoë daai finale eindbestemming kan sien. Dat deur ons geestesoë kan ons sien, maar alles wat U sê is waar. Daai perfektheid, daai geen pyn, daai trane wat afgedroog word, daai geen temptations, al hierdie dinge wat weggevat gaan word in daai perfekte huis. En so Here, help ons om vandag ambassadeurs op hierdie aarde te wees van die koninkryk waar ons nou behoort. Ons bid alles in die wonderlike naam. Amen. By you, oh me, not by you.
vrede, ek wil altyd naby aan die